Jy is ingeskakel op Dak Facebook radiostasie. Welkom by my Bybelleesprogram saam met Karen. Geniet die saamlees en uitklaar van die skrifte en ook ons liedere waaruit ons kan leer. Saamleesprogram saam met Karen op die Dak Facebook radiostasie. Alles vlug voor die Here, die see sien en vlug. Alles voor sy aangesig. Berge spring rond soos ramme, heuwels soos lammers. O see, waarom vlug jy? Jordaan, dat jy agteruit wyk. Berge dat heel rondspring voor die aangesig van die Here. Hy maak die rots in 'n waterplas, die keistene fontein. Hy luister na hom. O see, waarom vlug jy? Jordaan, dat jy agteruit wyk. Berge dat heel rondspring voor die aangesig van die Here. O see, waarom vlug jy? Jordaan, dat jy agteruit wyk. Berge dat heel rondspring voor die aangesig van die Here. O see, waarom vlug jy? Jordaan, dat jy agteruit wyk. Berge dat heel rondspring voor die aangesig van die Here. Goeiemôre en hartlik welkom hier op 'n Vrydagoggend 5:30 by ons saam Bybelleesprogram op die Dak Facebook radiostasie. U is baie welkom vanoggend om saam met ons die woord van die Here so lekker te lees, deur te gaan, en dan deel ons ook die skrif so bietjie met mekaar om duidelikheid te kry oor alles. So baie baie welkom vanoggend en maak jou Bybel sommer oop. Ons gaan begin lees by Matteus 13 vers 54. Ons trek al lekker ver in Matteus. Is dit nie so 'n heerlikheid nie? Ons het hom so langsamerhand so deurgegaan en ons het soveel geleer die afgelope tyd. Ek dink ek kan met my saamstem. Wat 'n lekker Bybelstudie so in die oggend, so saam lees uit die woord van die Here uit. Nou, u is ingeskakel by die Dak Facebook radiostasie. Geniet dit vanoggend saam met ons. Wie is deel? Comment lekker. Ons hoop ons sien almal se comments vanoggend en so kan ons mekaar bemoedig en stig en aanmoedig vir ons dag om in te gaan. En ons prys die Here dat hy ons deurdra, spaar en dat hy ons help in alles wat ons moet doen. En vanoggend gaan ons eers lekker saam bid en die Here vra hom vir baie wysheid en insig ook weer vanoggend met die lees van sy woord. Dis sy woord wat ons lees. Jo, dit is net so mooi om aan te dink, die grootheid van God, sy woord, sy liefde, sy handleiding, dit wat hy vir ons gegee het om volgens te kan lewe. Dit mag ons lees en dit mag ons met mekaar deel, sodat ons sekerheid kan hê in ons geestelike lewe. Ag, dankie Roheidaatjie. Hy is so geskarrel in die oggend, ek weet nie eens hoe lyk ek nie. Prys die Here. Wie? Ag, dankie Doylaatjie, ons waardeer dit. Ons waardeer dit. Kom ons bid lekker saam vanoggend en dan vra ons die Here om ons te help. Vader, baie baie dankie vir u liefde, u genade, u barmhartigheid, u grootheid, u goedheid. Here, u is so wonderbaar, Vader. U is so vol barmhartigheid. Here, u koninkryk is liefde. U is liefde. Alles in u koninkryk is net liefde, Vader. En Here, u Gees wat in ons uitgestort word, se vrug is liefde en ons kan dit uitleef en ons kan dit met mekaar deel en ons kan mekaar lief hê en omgee en Here, mekaar Vader uitsorteer en vir mekaar bid elke dag. Wat 'n voorreg is dit, Vader. Die vrug van U kan groei in ons lewe. Ons druk dit self dood met hierdie ou geaardheid van ons. Maar as ons kan toegee aan U, aan U vrug, aan U lewe, aan U krag en verstaan dat hierdie ou mens van ons moet doodgaan, Here. Ons moet groei in die dood van die Here Jesus Christus. Ons moet daai nuwe lewe moet ons leef. Ons moet dit uitleef elke dag, Vader, tussen almal waar ons is, waar ons gaan, Vader, dat die lig net daar sal wees. In ons werksplek moet ons die lig wees, baie keer sonder woorde, net ons voorbeeld moet daai lig wees, Vader. Help ons asseblief vandag. Geef ons die krag, die wysheid, die insig oral, Vader, waar ons is. Baie, baie dankie dat ons weer vanoggend u woord kan lees en Here, dat ons net so sekerheid kan kry oor die skrif en dankie dat U ons bemoedig en aanmoedig. Elke dag is dit vir ons so groot aanmoediging om vas te hou, om te volhard. Here, om ons bes te kan doen in dit wat ons moet doen, Vader. Baie dankie dat U ons net help. Ek wil vanoggend vir Dolla bid, Vader. Here, sy het 'n werkie nodig en Here, ons is U kinders, Vader. Sy is vanoggend U kind wat voor U is, wat bid, wat vra, wat smeek. Here, en ek wil bid, Vader, dat U haar sal raak sien en dat U vir haar die regte werkie sal gee. Vader, dit waarna haar hart uitroep. U weet, U ken al haar behoeftes vanoggend. U ken, Here, die uitroepe voor U. U hoor haar gebede, Vader, en ek dank U dat U vir haar die regte pad wys en dat sy sal weet wat om te doen, Vader. Baie, baie dankie daarvoor. Ons as broers en susters wil net vanoggend saam met ons sussie bid wat in hierdie geweldige druk sit. Amen. Ons loof U, Vader. Ons loof U, Here, dat U haar help, dat U antwoord, dat U uitkomste stuur. Ons loof U net, Vader. En ek wil bid vanoggend dat U ook sal help terwyl ons die woord so lees en met mekaar deel en bemoedig en stig en aanmoedig. Ag Here, ek hoor al gaan baie van ons broers en susters deur soveel geweldige druk, die woord dra hulle deur. Here, die woord is daar, Vader, wat ons van kan eet elke dag. Dit is waaruit ons lewe. Die opgewondenheid gaan oor die woord, Here. En ons dank U daarvoor, Vader. Ons loof en ons prys U dat U ons net help volgens met wysheid, insig, kennis, verstand. Here, om dit weer so te kan deel. Geef vir my man ook die wysheid. Baie dankie ook vir hom. En ek loof en ek prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Prys die Here, wat 'n heerlikheid om so vir mekaar te kan bid. Bly vir Dolletjie bid dat die Here ook vir haar 'n werkie voorsien. Loof die Here. Nou ons gaan vanoggend oorgaan na ons skriflesing toe. Kom ons kyk gou waar is dit nou? Daar's hy, daar's hy. Matteus 13 vers 53. Nou maak ek dit kleiner. Seriously, Karentjie. Daar is hy nou vers 53 toe. So maak jou Bybel oop. Lees saam met my vanoggend. Ons gaan net so lekker deurlees deur dit wat ons gaan lees vanoggend. En toe Jesus hierdie gelykenisse geëindig het, het hy daarvandaan weggegaan. En hy het in sy vaderstad gekom en hulle geleer in hulle sinagoge, sodat hulle verslae was en gesê het: "Waar kry hy hierdie wysheid en kragte vandaan? Is hy nie die seun van die timmerman nie? Is die naam van sy moeder nie Maria en die van sy broers Jakobus en Joses en Simon en Judas nie? En sy susters, is hulle nie almal by ons nie? Waar kry hy dan al hierdie dinge vandaan?" En hulle het aanstoot aan hom geneem, maar Jesus sê vir hulle: "’n Profeet is nie geëerd nie behalwe in sy 'n profeet is nie ongeëerd nie behalwe in sy vaderland en in sy huis." En hy het daarvan wie hulle ongeloof nie baie kragte en dade gedoen nie. En hy het op 'n paar plekke gesê dat 'n profeet is nie geëerd by sy eie mense nie. Dit is eintlik baie erg om daaraan te dink. Ek wil net gou-gou so 'n bietjie vir ons die skrif verwysings hierso deel. Hy sê hierso in Markus 6 vers 4 en Jesus sê vir hulle: 'n Profeet is nie ongeëerd nie behalwe in sy vaderland en onder sy familie en in sy huis. Is dit nie so nie? Ons leer mos so mooi. Jou huisgenote sal jou vyand wees. Baie mense sal sê, ag, is dit nie die en dit nie. Hoe praat hulle nou sis en so en al die dinge? En dit is baie keer daai druk en vervolging wat ons ervaar as kinders van die Here. Jy word nie geëer in jou eie familie nie. Jesus Christus was nie eers geëer onder sy eie mense nie. En dan bly ons eer soek en dis waar ons begin seer kry, né? Ja, dis die ding. Ons bly daai eer soek. Ons wil hê mense moet sê ons is so goed en ons dien die Here en ons is so wonderlik en al die dinge. Dit gaan nie gebeur nie, want onthou net, dit wat in jou is, oortuig die ander ou van sy sonde. Yes. Van sy lewe. En ons vat dit baie keer persoonlik. Maar die lig wat in jou is te erg vir die ander persoon wat dit nie wil aanneem nie. So daai persoon gaan jou vervolg, hy gaan jou sleg sê, hy gaan jou vals beskuldig en dit is die heerlikheid van God wat op jou rus wanneer dit gebeur. Dan moet ons opspring en juig en sê, Here, ek verstaan, ek het die lig van U in my lewe en dit is hoekom ek hierdie vervolging so deurgaan. Dan gaan probeer ons onsself vergeld en ons probeer onsself laat geld en ons probeer onsself beskerm en ons probeer die evangelie beskerm en ons gaan te kere en dit gaan niks aan die saak verander nie. Want die lig openbaar die duisternis in die ander persoon se lewe. Dis al wat gebeur. Amen. Hy sê in Johannes 4:44, want Jesus self het getuig dat 'n profeet in sy eie vaderland geen eer ontvang nie. So jy gaan nie die eer ontvang nie, maar glo vir my, wanneer iemand wel hulle harte vir die Here wil gee, gaan hulle jou eerste nader. En dis die heerlikheid. Dit is daai os wat aanhou en aanhou en aanhou en almal sien, maar hierdie volharding in jou. En almal het baie respek vir dit. Alhoewel hulle jou nie gaan goed praat nie. So ja, ons moet verlief neem daarmee. En as 'n mens verlief neem daarmee, dan raak 'n mens sommer kalm oor al hierdie dinge. En jy besef, Here, elke ou moet hier net dien en elke ou moet net by U uitkom, want ons raak kwaad vir mense, ons raak kwaad vir ons families, ons raak kwaad vir die wat ons ken by ons werke en al die dinge. Ons raak ongelukkig omdat hulle nie hulle oë wil oopmaak en die Here dien nie. En dit is ons grootste probleem baie keer. En ek en Elmarie het nou gister weer so lekker oor die foon gesels. Dankie vir almal wat so vrymoedig is om te bel. Dis so lekker. Dolla bel en Elmarie bel en Koos bel en almal bel. Dis net so lekker. So ja, dis 'n heerlikheid om so met mekaar te kan gesels. En ons praat weer gister so dat daai kwaad van 'n man, daai geaardheid wat ons mee sit. Ons raak so ongelukkig, ons raak so kwaad. En net jy is ongelukkig en net jy is kwaad. En dit verander niks aan die ander persoon se lewe nie. Dit dryf hulle net weg. Want nou kom ons met hierdie krag oor, krag en geweld, want dit is met kwaad wat 'n mens oorkom, met ongelukkigheid. En as ons net kan besef dat elke ou moet sy lewe in besit neem. Dit gaan oor niks anders nie, maar ons as kinders van die Here moet getrou bly om te bid. En dis wat ons kan doen en die voorbeeld uitleef en die vrug uitleef sonder woorde baie keer, dat ander dit kan sien en daarvan kan eet. Kom ons gaan oor hier na Matteus 14 toe, vanaf vers 1. Gaan oor na die volgende hoofstuk toe, Matteus 14 vanaf vers 1. En in daardie tyd het Herodes die vuurvors die gerug van Jesus gehoor en aan sy knegte gesê: Hierdie man is Johannes die Doper. Hy het uit die dode opgestaan en daarom werk die kragte in hom. Want Herodes het Johannes gevang, hom geboei en in die gevangenis gesit vanweë Herodias, die vrou van Filippus, sy broer. Want Johannes het vir hom gesê: Dit is u nie geoorloof om haar te hê nie. En alhoewel hy hom wou doodmaak, het hy die skare gevrees, omdat hulle hom vir 'n profeet gehou het. Maar by die viering van die verjaarsdag van Herodes, het die dogter van Herodias voor hulle gedans en Herodes behaag. Daarom het hy met 'n eed beloof om haar enigiets te gee wat sy sou vra. Toe sê sy, nadat sy deur haar moeder aangehits was: "Gee my hier op 'n skottel die hoof van Johannes die Doper." En die koning het treurig geword, maar ter wille van die eed en die feesgenote het hy beveel dat dit gegee moes word. En hy het gestuur en Johannes in die gevangenis onthoof. Sy hoof is toe op 'n skottel gebring en aan die meisie gegee, en sy het dit aan haar moeder gegee. En sy disippels het gekom en sy liggaam weggeneem en dit begrawe, en hulle het gegaan en dit aan Jesus vertel. So Johannes die Doper het hier vir Herodes gesê: "Jy kan nie die vrou van jou broer vat nie, Herodias." En hy woedend geraak vir Johannes. Want dit is my so mooi eintlik om te besef dat elke ou weet die verkeerde wat hy doen. Is dit nie so nie? En dan raak jy kwaad vir die persoon wat jou reg help. Dit is maar net so. By ons as kinders van die Here operate ook so. Dat jy weet waarmee jy besig is. Jy weet wat jy verkeerd doen. Maar baie keer daai vermaaning wat na jou toe kom, kan ons nie hanteer nie. Mens raak baie keer woedend vir daai vermaaning wat na jou kant toe kom. En dit was so erg geweest dat Herodes vir Johannes in gevangenis geneem het. En op die ou einde van die dag is Johannes onthoof. Maar natuurlik moes dit gebeur, want die Here Jesus Christus se bediening moes verder gaan. Johannes moes uit die pad uitkom, want hy het die pad kom oopbreek. Hy het die pad vir die Here Jesus Christus kom oopmaak. Hy het die vergifnis kom verkondig aan die mens, want daar was nie vergifnis gewees nie. So ewe skielik kom hy en hy verkondig bekering, en deur bekering is daar natuurlik vergifnis. So dit moes al die mense hart oopmaak vir dit wat die Here Jesus Christus kom doen op die aarde. Hy het kom sterf, hy het die versoening kom doen, hy het die vergifnis kom bring, hy het die duiwel kom oorwin, hy het die gevangenisse kom losmaak uit die gevangenis uit. So sy tyd was klaar gewees, hy moes sterf, sodat die Here Jesus Christus se bediening ten volle na vore kon kom. Maar natuurlik, dis altyd deur vervolging, druk, verdrukking en al hierdie dinge, en dit is hoe min die wêreld voel vir ons as kinders van die Here se lewe. Is dit nie so nie? Maar natuurlik, dit is die pryse wat ons moet betaal vir die evangelie. En ek dink weer, so terwyl ek dit so lees, dan dink ek weer aan die martelare onder die troon van God. Daar is soveel wat al gesterf het vir die evangelie, wat hierdie martelare is. En die woord van die Here sê die getal moet vol word van die martelare voordat die Here Jesus Christus op die wolke gaan kom. So ja, dit is net hoe dit is. Baie keer moet ons ons lewe fisies prysgee vir die evangelie. Is dit nie so mooi nie? Dit is my so mooi, so waar jy nou ook in die begin sê dat Johannes die Doper het nie kragte en goedes gedoen op aarde nie. Hy het nie wonderwerke ensovoorts gedoen nie. Ja. En nou kom Herodes en sê, dit is nou Johannes die Doper wat uit die dood opgestaan het, en nou daarom werk hierdie kragte in hom. So dis eintlik vir my so 'n kontras hoe die mens is. In die een oomblik sê hy dit en hy wil nie erken nie, en die volgende oomblik sê hy dat en hy erken iets wat in elk geval nie so is nie. So met die gevolg is, hier kan ons weer eens die mentaliteit van die mens sien. Hulle aanvaar wat hulle wil aanvaar, hulle verwerp wat hy wil verwerp. En as hy dit nie wil aanvaar, ek meen soos hierso wil hulle nie Jesus se wonderwerk aanvaar het nie. O ja, as Johannes wat uit die dode opstaan, daar werk hierdie kragte, maar hy het geen kragte in hom gewerk terwyl hy op aarde was nie. So dit wys jy eintlik die mens gaan enige verskoning aanbied as hy nie iets wil aanvaar nie. Al sien hy dit voor hom gebeur, wonderwerke, tekens ensovoorts. En dit is wat die Here Jesus ons ook leer deur die gelykenis van Lazarus die bedelaar, is juis dat al staan iemand uit die dode op, sal hulle nie glo nie. En dit is wat hulle ook met Jesus gedoen het. Hy het die dode opgestaan, sy disippels het voortgegaan met sy werk en nogtans het die meerderheid nie geglo nie. Tot vandag toe nog, nee, is dit nie so nie? Ja, my man, dit is so, maar ek dink ook aan iets terwyl jy nou so praat, dat dit is wat die krag van vergifnis was, nê. Hulle het besef wat Johannes die Doper eintlik kom doen het. Want dit was 'n geweldige krag wat eintlik die mens getref het om sy siel los te maak. So die woorde wat Johannes die Doper met Herodes gepraat het, het hom In die hart getref. Dit was kragtige woorde. Oh, wow. Want hy was oortuig. Want sou hy nie oortuig wees nie, sou hy hom nie in die gevangenis gesit het nie. So die woord tref baie keer so hard net oor vergifnis. So, dit is net, dis kragtig. Dis kragtig. Ja, dit is dieselfde as wat hy gesien het van hierdie wonderwerke. Hy het daai krag van Johannes die Doper wat hy kom bedien het ook besef en kom beleef. Dis net so vrek cool. Ja, so prys die Here. Dis net amazing. Kom ons lees nog so 'n paar verse verder. Waar het ek nou opgehou? Ons kan tot so, ja, jy moet aangaan by vers 14. 14, Dan ja. kan ons lees tot so vers 21. Yes. En toe Jesus uitgaan, het hy 'n groot skare gesien en innig jammer vir hulle gevoel. En hy het hulle siekes gesond gemaak. En toe dit aand geword het, kom sy disippels en hom en sê: "Die plek is verlate en dit is al oor die tyd. Stuur die skare weg sodat hulle na die dorpe kan gaan en vir hulle voedsel koop." Maar Jesus sê vir hulle: "Hulle hoef nie weg te gaan nie. Gee julle vir hulle iets om te eet." Maar hulle antwoord hom: "Ons het hier net 5 brode en 2 visse." En hy sê: "Bring dit hier vir my." Toe gee hy die skare bevel om op die gras te gaan sit, en hy neem die 5 brode en 2 visse, kyk na die hemel en dank. En nadat hy die brode gebreek het, gee hy dit aan sy disippels en die disippels aan die skare. En almal het geëet en versadig geword, en hulle het oorskot van die brokstukke opgetel, 12 mandjies vol. En dit was omtrent 5000 manne wat geëet het, buite die vroue en kinders. En Jesus het dadelik sy disippels gedwing. Okay, dit was nou, gaan dit tot hulle nou eers weer weggegaan. So hier was die vermeerdering van die visse en die brode. En op die ou einde van die dag het die mens net weer die Here Jesus Christus kom soek. Weer vir brood, weer vir kos. En dit is hoe ons baie keer in die evangelie operate. Is dit nie so nie? Dit gaan net vir ons oor wat ons uit die deal uit kan kry. Dit gaan nie oor ons vra die Here vir voorsiening vir ons behoefte wat ons het nie. Ons wil altyd baie meer hê as dit. En dit is hoekom ons onvergenoegd is in die evangelie. Ons wil eintlik net die Here dien, dat dit met ons goed moet gaan in die vlees. En dis baie keer die voorwaarde waarop ons tot bekering kom. My lewe is in 'n toestand, ek het dalk nie in die vlees nie, en nou voel ek as ek die Here gaan aanneem, gaan hy vir my baie gee. En dit is hoekom 'n mens baie keer die Here aanneem, met daai motief in jou hart. Dit is hoekom dit baie keer nie lank hou nie. Want kom daai druk en verdrukking en vervolging en al hierdie dinge, dan val daai ou sommer baie vinnig weg. Of die sorge van die lewe en die genot en die genietinge en die rykdomme en die dinge, druk die saad in mense dood. Dit verstik die woord, dit maak die woord dood in mense. En dit is baie keer daai motief in jou hart. Hoekom kom jy na die Here toe? Hoekom het jy die Here Jesus Christus aangeneem in jou hart sodat jy die Heilige Gees kan ontvang? Was dit gewees uit die motief uit dat my lewe net beter moet wees, dat hy nou net vir my moet gee, dat ek nie meer so moet suffer op hierdie aarde nie? Of het 'n mens besef, my hart, my innerlike het vergifnis nodig, want ek gaan hel toe in die toestand waar ek sit. So, dit My is- innerlike moet genees. Ek het soveel seer en pyn en dinge opgedoen in die wêreld wat genesing moet kry, wat verlossing moet kry. En dit is hoekom ek my hart oopskeer om by die Here uit te kom. Of gaan dit net daaroor dat 'n mens se lewe moet verander? So my vrou, dis 'n baie mooi ding wat jy daar sê, want ek meen, jammer, wedergeboorte, ons besef nie eintlik wat se wonderwerk in ons lewe plaasgevind het nie. Dis die ding. En die kragte wat plaasgevind het en die feit dat Jesus sy lewe kom gee het, die duiwel kom oorwin het, die hemel vir 33 en 'n half jaar verlaat het, en dis wat die woord sê, vir 'n kort tydjie het hy dit verlaat, en hy moes deur al hierdie beskuldigings, valse beskuldigings, vervolgings ensovoorts deurgaan, en hy het baie wonders en tekens gedoen. Nou, Johannes 6, as jy nou verder die volgende gedeelte daar in Matteus, gaan ons nou oor waar Jesus op die see loop. Nou Johannes 6 brei uit wat gebeur het direk daarna, wat die ander evangelies nie op uitbrei nie. En dit is die gedeelte Johannes 6 vanaf vers 22 af reg deur tot op die einde. Maar ek wil net hierdie een vers lees wat my nou nogal treffend is terwyl ons nou so praat en op die onderwerp is. Jesus antwoord en sê: Voorwaar, ek sê vir julle, julle soek my nie omdat julle tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet en versadig geword het. So hier het my nou nogal getref en dink ek, Here, hulle het nie gevolg omdat hulle die tekens gesien het nie. So die wonderwerke wat Jesus gedoen het, het nie hulle hart verander nie. En ek meen, hierdie is die skares en ek meen, ons lees later die skares is hierdie duisende. Jesus wat het daar party dae en baie keer duisende Jesus gevolg op 'n gereelde basis wat ook as sy disippels beskou was, want was mos nou nie die 12 gewees nie. Dit was die massa gewees, die skare. En hierdie skare, alhoewel hulle al hierdie wonders en tekens gesien het, het hulle nie geglo soos wat hulle moes geglo het nie. En nou soek hulle Jesus net vir die brode en die visse, vir die vermeerdering, die kos, die gemaklike lewe. En dit is waar wat jy sê, my vrou, dit tref my nou nog om te dink, hoeveel het die Here al vir 'n mens gedoen en jou hart het nie verander nie. Die feit dat jy weer gebore is. En ook in jou tydelike saak kan jy dalk van baie dinge getuig. En dis wat ons baie keer wat ons uit die woord uit leer. As jou situasie jou nie op 'n punt bring dat jou hart verander en jy verstaan en het begrip uit die woord uit nie. En jy redeneer nog steeds om dieselfde punte jaar na jaar na jaar. Is al daai getuienisse, al daai dinge niks, want hoekom, wat sê ons altyd? Ek is geseënd en dan verwys ons na ons tydelike saak. Die Here is goed vir my, dan verwys ons na ons tydelike saak. Maar nooit na die verlossing wat in ons hart moes deurgebring het en die verstaan van die evangelie nie. Sjoe, my man, dit is so die waarheid. Ai, die mense hart is verdraaid bo alle dinge. Dit is net so verdraaid en is altyd so vol boosheid wat uitgesorteer moet word. En wanneer mense die woord so lees en so deurgaan en goed, dan kry mens sommer weer so selfnugterheid en jy word weer herinner, waaroor gaan die evangelie? Dit gaan oor die innerlike, dit gaan oor die siel. Dit gaan oor die verlossing. Dit gaan daaroor om 'n ewige lewe te kry, om die erfgenaam te wees van 'n ewige lewe. Dit is waaroor dit op die ou einde gaan. En mens gaan so aan oor hierdie wêreld. En dit is wat die Here ons wil leer as sy liggaam, om weg te draai van dit. Om ons rug te draai op die wêreld. Want ons moet besef, hy het ons losgemaak uit Egipte uit. Hy het ons losgemaak uit die wêreld uit. En tog hinker ons harte terug soontoe, na die vermeerdering van die brood op hierdie aarde. En dis wat 'n mens altyd op soek is na. En dit is wat 'n mens ongelukkig maak. En wanneer 'n mens kry, dan raak jy weer gelukkig, en as jy nie het nie, dan raak jy depressief. En so gaan ons aan in ons lewe, maar ons besef nooit dit gaan oor die innerlike nie. As jy verlossing het, al is jy die armste mens, al is jy 'n hobo vandag, en jy dien die Here en daar's verlossing in jou hart, dan is jy die rykste mens innerlik. Want dit is die rykdom wat ons in die hande moet kry, is God se koninkryk. Dit is wat mens ryk maak. Dit maak jou innerlike ryk. Mens kan so ryk wees op hierdie aarde en jou siel kan die armste wees wat daar is. Verarm. Omdat dit nie oor die regte saak gaan in 'n mens se lewe nie. En hoe gaan mens nie agter hierdie dinge aan nie? Jy laat jou meesleep agter hierdie dinge aan. En vanoggend besef ek net, o Here, dit is so amazing om te dink, die rykdom wat ons moet bekom, is U. Ons moet leef van elke woord van God. Dit moet ons voed. Jo, dis net so mooi. Ons moet nie worry oor hierdie uiterlike brode nie. Die Here voorsien dit wat ons nodig het, maar omdat ons nie vergenoegd is en tevrede is nie. Soek ons. En ons soek altyd meer. En dan raak ons ongelukkig met die Here, want hierdie een het en daai een het en ek het nie en hoe, dit gaan dit so aan en dit maak ons ongelukkig en onvergenoegd. En godsaligheid saam met vergenoegdheid is 'n groot wins in God se koninkryk. Dis jou wins. Dis jou profijt in die Dis jou lewe. profit. Prys die Here. Baie dankie dat jy vanoggend weer saam met ons gelees het. Ons gaan maandag weer verder. En dan gaan ons lees hier van vers 24 af, van vers 23 af. Gaan ons weer verder lees en lekker daardeur gaan. Maar u moet 'n wonderlike dagie hê en onthou môreoggend ons musiekuur plus saam met Stanley, 6 uur. Saterdagoggend, kom skakel in, wees deel daarvan. Dis altyd so lekker opgewonde program wat ons geniet. Ons het dit nou laasweek nie gehad nie, so ons het hom hierdie week. Stuur jou gunsteling weer 'n bietjie in. Ag, stuur weer 'n bietjie gunstelinge in. Praat weer so 'n bietjie met ons. Dis so lekker om van die almal te hoor en te hoor wat geniet jy en dit bemoedig en moedig ons ook weer aan om aan te gaan. Ek hoor die liedere doen baie vir mense, so dis 'n opgewondenheid. Ek dink die lied wat die meeste in almal se harte praat, is die kwaad van 'n man. As ek met iemand praat, dan sê hulle daai lied van die kwaad van 'n man praat elke keer met my. En dit is so wonderlik, want dit is die woord wat met ons praat. Dis nie net 'n lied nie, maar die lied leer ons. Van die woord. En elke keer as jy wil ongelukkig raak, dan die kwaad van 'n man bewerk nie die geregtigheid van God nie. Dan byt jy sommer op jou tong en op jou tande en alles en jy switch jou hele attitude en jy weet dit waar ek nou mee besig is nie reg nie. So ja, dit was hulle groot aanmoediging vir baie mense, loof die Here. So ons sien mekaar môreoggend, Musiekuur Plus saam met Stanley, Saterdagoggend 6uur skakel in en u moet 'n wonderlike dag hê. Lief vir almal en ons gaan sommer net weer so 'n bietjie hoor hoe wonderbaar is hy. Dis net so heerlikheid. Bye bye. Loof die Here, o my siel. Loof sy grootheid, wonderbaar is hy. Here, loof, hy maak los, hy maak vry. Halleluja, wonderbaar is hy. Koning in ons harte word verheerlik. Halleluja, halleluja, wonderbaar is hy. Hy red die siel, hy verlos die hart. Halleluja, loof die Heer, wonderbaar is hy. Loof die Here, o my siel. Loof sy grootheid, wonderbaar is hy. Loof die Here, hy maak los, hy maak vry. Halleluja, wonderbaar is hy. Die koning in ons hart word verheerlik. Halleluja, halleluja, wonderbaar is hy. Hy red die siel, hy verlos die hart. Halleluja, loof die Heer, wonderbaar is hy. Loof